Na die lang naweke wat julle so 'n bietjie afgevat het. Ons gaan eers 'n liedjie sing. Dan gaan ek met julle ietsie deel. En die liedjie is 'n bekende liedjie, is "Ek is bly ek ken vir Jesus". So kom ons sing hom lekker hard en almal kan dit maar sing. Ons sing hom baie keer by ons bid hier ook, dan sê ek vir hulle, ons is maar almal kinders. So kom ons sing dit lekker saam vanmôre. Ek is bly ek ken vir Jesus. Ek is bly ek is sy kind en ek bly my hele lewe aan die Here vasgebind. Ek is bly ek het 'n Bybel wat ek elke dag kan lees. Kinders van die Here het niks om vir bang te wees. Kinders van die Here het niks om vir bang te wees. Ek is bly ek ken vir Jesus. Ek is bly ek is sy kind en ek bly my hele lewe aan die Here vasgebind. Ek is bly ek het 'n Bybel wat ek elke dag kan lees. Kinders van die Here het niks om vir bang te wees. Kinders van die Here het niks om vir bang te wees. Ek het vandag vir julle ietsie saamgebring. Nou nie vir julle nie, maar om het vir julle te wys. Verlede week het ons gepreek uit Jesaja 43. En Jesaja 43 sê die Here vir ons, ons moet nie bang wees nie. Hy ken ons op ons naam. Maak nie saak wat in ons lewe gebeur nie. Die teksgedeelte sê, al gaan ons deur storms of al gaan ons deur vuur, dit sal ons nie wegspoel nie, want die Here is altyd by ons en hy ken ons op ons naam. Nou hier is nou nie my naam nie, maar as ek hom opsit vanmôre, gaan julle heeltemal verward wees, nê? Want wat staan hier op? Ja, en dis nie ek nie, nê? So elke mens het 'n naam. Julle het elkeen 'n naam. En dis lekker as mense op jou naam ken, nê? As mense jou roep of jou groet en vir jou sê, hallo Milan, gaan dit goed met jou? Of hallo Kara, gaan met jou? Of hallo Leanay, hallo Jong, gaan met jou? Dis mos lekker as mense jou op jou naam ken, nie? En nou is die wonderlike dat die Here vir ons sê, hy ken ons elkeen op ons naam. Ons is nie maar net 'n nommer nie, jy weet, ons groot mense dra ID-boeke by ons. En daarop is daar net 'n nommer, jou naam is ook daarop, maar jou naam beteken eintlik niks nie. As jy iewers wil gaan by jou lisensiekantoor of by binnelandse sake, dan vra hulle nie vir jou jou naam nie. Hulle vra vir jou 'n nommer, jou ID-nommer. En dan moet jy jou ID-nommer vir hulle gee. Wie van die mans wat in die weermag was, ken nog hulle weermagnommer? Want dit was wat jy was. Jy was 'n nommer geweest en jy moes daai nommer, moes jy uit jou kop uit sê, as die korporaal jou in die middel van die nag wakker word, dan moes jy vir hom sê, 8523451 BG, of wat ook al jou nommer was. Ons het dit gehad, ons het almal dit gehad. Maar die Here sê vir ons, in sy koninkryk is ons nie nommers nie. Want die Here wil 'n persoonlike verhouding met ons hê. En elkeen van ons is vir hom belangrik. Elkeen van ons het waarde vir hom. En daarom ken hy ons op ons naam. So as ons bang is, as ons bevrees is, as ons wonder wat gebeur, as ons twyfel oor dinge, dan kan ons met die Here praat, want dis wat gebed is, nee. Kan ons met die Here praat, en ons sal weet, die Here sal my antwoord, want hy ken my op my naam. Hy ken elkeen van julle op julle naam. En is dit nie wonderlik nie, nie? Hoeveel biljoen mense is hier op die aarde? Ek dink hier is nou al so oor die 7 biljoen mense, of baie naby aan die 7 biljoen mense op die aarde. En die Here sê vir ons, ek ken jou op jou naam, elkeen van ons. Dis wonderlik. So as jy weer bang is, of jy twyfel, of as jy hartseer is, of as jy iets het wat vreugde in jou hart is, kan jy altyd met die Here praat, want die Here ken jou in jou lewe. Sal jy dit onthou? Ek kan nie alles onthou nie, so tannie Magda het vir my hierdie sleutels gemaak. Hulle het nou nie naamkaartjies nie, maar hulle sê vir my hier is die kerk se sleutel en daai is die koskas se sleutel. Weet die mense raak mos maar honger as jy hier is by die kerk, nie. So kry sulke naamplaatjies ook wat nie vir ons net sê van die name nie, maar ook vir ons sê wat ons is en wat ons het. So.